julle. Ons fokus die volgende 4 weke op een nieuwe reeks. Hierdie reekse naam is From Baby to King and Everything in Between. Bedoelende soos Jesus wat 'n baba was en hy word groter tot wat hy koning is. Maar ons chat oor alles tussenin. Ons gesels oor Lukas 2 vers 52 wat sê, en Jesus het groot geword en hy het wyser geword en hy het gegroei in sy verhouding met God en met ander mense. Dit beteken, hy was klein en hy het groot geword. Ons kan dus aanneem dat iewers in sy lewe het hy deur moeilike tye gegaan, goed waardeur jy gaan. Maar in dit alles het hy op God vertrou. Dieselfde Vader wat jou sy seun en dogter noem, was daar vir Jesus in sy ontwikkeling. Vandag chat ons spesifiek oor Jesus se sielsontwikkeling. Onthou jou Bybel want dis tog God se lewende woord. Ek bid dat jy iets van jouself sal ontdek. Kom ons gaan check. Jakobus 1, 2 tot 4. My liewe broers en susters, wanneer julle in allerhande beproewings beland, moet julle eintlik baie bly wees. Julle weet mos, wanneer 'n mens se geloof in toets deurstaan, veroorsaak dit dat jy kan volhard. Julle moet egter eintlik volhard, dan sal julle lewensdoel bereik en geestelik gesond wees. Julle sal niks kortkom nie. Wow, wat 'n mondvol. Lukas sê dat Jesus groot geword het. Met ander woorde, hy was op 'n tyd klein en jonk. Verder sê dit hy het gegroei in wysheid en by guns, by God en by mense. Vandag gesels ons agter oor die ontwikkeling van Jesus se siel. Wat is 'n siel? 'N Siel is jou persoonlikheid en jou emosies. Persoonlikheid waarvan jy hou en nie hou nie, emosies, hoe jy voel in verskillende situasies. Kom ons kyk na persoonlikheid. Ek hoop jy weet ten minste waarvan jy hou en waarvan jy nie hou nie. Ek hou van movies, maar ek love dit om te eet. Ek raak maklik kwaad as iemand onregverdig optree en ek huil wanneer ek minder bevoorregte mense sien. As jy aan jouself dink, watse 3 woorde kan jy gebruik om jouself te beskryf? Ek is passievol, 'n goeie danser en kreatief. Wat is jy? 3 persoonlike eienskappe wat ek het. Ek is saghartend, liefdevol en silent but violent. Ek is snaaks, intelligent en ek het nie baie geduld nie. Ek is 'n sterk leier. Ek laat mense baie maklik wag en voel en ek is raak baie vinnig ongeduldig. Verder, die tweede gedeelte is emosies. Dis maklik om aan emosies te dink en aan jouself, hoe jy voel. Vandag, daar waar jy op jou bank lê en TV kyk, hoe voel jy? Gelukkig, gefrustreerd, verveeld, maybe tevrede, dis maklik om te voel. Jy weet dalk selfs hoe jy sal voel in sekere situasies, goeie of slegte situasies. Hoe voel jy wanneer jou punte goed lyk? Hoe voel jy wanneer jy 'n nuwe foon kry? Hoe voel jy as die skeidsregter 'n kol maak op die rugbyveld en jou span verloor? Ons almal voel emosies, super maklik en baie intens. Hoe voel ek as iemand onregverdig teenoor my optree? Ek voel kwaad as iemand onregverdig teenoor my is. Ek voel ook geïrriteerd en kwaad, want hoekom? Ek voel hartseer en kwaad. So hier is nou waar die popo die fan tref en dit 'n groot gemors is. Om 'n persoonlikheid te hê, great. Om emosies te beleef, fantasties. Dan waar lê die probleem nou eintlik? En hoe beïnvloed dit vir my? Ons probleem kom in by ons dade. Wanneer ons emosies en ons persoonlikheid vat en hoe ons kies om op te tree in sekere situasies. In Lukas leer ons dat Jesus was jonk, maar dat hy gegroei het in sy siel. Hy het gegroei in sy persoonlikheid en in sy emosies.
Ons kan dus aflei dat hy self was in situasies wat vir hom ongemaklik was, dalk selfs aaklig. So Jesus het ook tienerprobleme gehad, net soos ek en jy. Jy kan op hom vertrou. Maar hier is waar Jesus vir ons iets leer. Jesus het gekies om nie rationeel, oorhaastig, agressief op te tree wanneer hy emosies beleef nie. O nee, hy het sy Vader se woord geken. Hy het geweet wat God van hom verwag. In Jakobus 1 vers 2 tot 4 leer ons dat ons moet bly wees oor beproeving, situasies wat moeilik is en aaklig. Want as jy geloof het dat God jou deur dit kan help, dan sal jy volhard en dit maak van jou 'n wenner. Jou persoonlikheid en jou emosies is great. Ons moet dit leer om in liefde op te tree tydens moeilike situasies, eerder om aan onsself te dink. Onthou dat Jesus ook moes gegroei in sy siel. Hy weet hoe jy voel. Draai na hom toe. Wees dankbaar vir beproeving, want dit maak jou sterk. Jy sal volhard en oorwin in Jesus naam. Kom ons lees Jakobus 1 vers 2 tot 4 weer 'n keer saam. Jakobus 1, 2 tot 4. My liewe broers en susters, wanneer julle in allerhande beproewings beland, moet julle eintlik baie bly wees. Julle weet mos, wanneer 'n mens se geloof in toets deurstaan, veroorsaak dit dat jy kan volhard. Julle moet egter entyd volhard, dan sal julle lewensdoel bereik en geestelik gesond wees. Julle sal niks kortkom nie. I'll sing and dance and jump around, 'cause my
Julle, ek het 'n papier hier wat ons verteenwoordig. Nou, hoeveel dink julle kan hierdie papier hanteer? Hoeveel gewig? Kom ons kyk. As ek 'n boek op hierdie papier gaan sit, wat dink julle gaan gebeur? Ja, hy gaan plat val. Hierdie papier kan niks hanteer. Hy kan geen gewig op sy eie hanteer. So ons het nodig om onsself om Jesus te draai, sodat ons die moeilike situasies van die lewe kan hanteer. So ek draai nou hierdie papier om hierdie stuk karton. Want Jesus is die een wat ons help. Jesus is die een wat ons sterk maak en wat ons volhard. Hierdie is dieselfde stuk papier. Kom ons kyk hoeveel gewig hy nou kan hanteer. Soveel anders, né? Dink jy hy gaan 'n tweede of 'n derde boek kan hanteer? Kom ons kyk. Die verskil tussen hierdie en hierdie is hierdie. Die verskil tussen my en jou en die moeilike situasies in die lewe is Jesus. Ons het hom nodig in ons lewe. Hy is die een wat ons sterk maak en hy is die een wat ons kom volhard.
julle, ek is Marcus en ons kuier saam by Doxa Dio Kids. Ons het geleer dat Jesus gegroei het in sy persoonlikheid, omdat hy na God geluister het. Ek daag julle uit om na gehoorsaam te wees aan daai opdrag van jou pa, waarvoor jy glad nie lus is nie, maar jy weet jy moet dit doen. Hoop jy kry dit reg, sien julle volgende week. Sjoe, dis wonderlik om te weet dat Jesus self jong was en dat hy moes groei in sy siel. Ons moet echter onthou om in liefde op te tree, want beproeving leid tot volharding en dit maak my wenner. Gelukkig kan ons aan Jesus vashou. Sien jou volgende week en onthou die uitdaging. Kom ons bid gou saam. Dankie Jesus dat ons weet dat u in die siel gegroei het en dat ons in ons siel kan groei omdat u saam met ons hierdie pad stap. Heilige Gees lei ons om te fokus op u sodat ons kan volhard want dit maak van ons wenners. In Jesus se naam alleen. Amen. Cheers julle, sien volgende week. Bye.